Welkom terug. Die familieregprokureur Shando Theron kuier vanmôre by ons by Gilbank en ons gesels spesifiek oor hofsake rakende gesinne en spesifiek ook waar daar uitspraak gelewer is teenoor ouers van kinders. Obviously, as jy ouers die ouer van kinders, nee, anders is jy. Wel, party mense is ouers van honde, jy weet nooit nie. Ja nee, as jy nou na sekere families kyk, die honde is belangrik, die honde en die katte is belangriker as die kinders. Korrek, korrek. Ja. En as jy die kinders kyk, kan jy verstaan waarom. Shando, jy gaan met ons môre gesels oor basies twee artikels. Ons wil eers gesels oor die eerste artikel, dis 'n in die Hooggeregshof in Pretoria is daar beslis dat 'n pa se toegangsreg tot sy minderjarige kinders in 'n mate beperk was. Waaroor handel hierdie artikel en as 'n mens nou mooi daaraan dink, hoekom is so 'n artikel belangrik? Wel kyk, daar was twee onlangse hofsaake gewees. In die regslei was hom altyd die gevoel gewees dat as dit kom by mans en vrouens en toegang tot kinders, word mans anders behandel as vrouens en amper asof hulle tweede klas burgers in hulle kinders se lewens is. Hoekom is dit so? As jy kyk na die grondslag van die soos hulle sê the institutional memory van hoe goed in die verlede gewerk het. In die verlede het die vrou by die huis gebly, sy was 'n huisvrou, sy het na die kinders gekyk, sy was die moeder, dit was haar rol. En dit was meestal so gewees. Toe en die mans het gaan werk. En jy weet, pa kom in die aand by die huis en niemand moet geraas maak nie en jy weet, pa's nou moeg en so. Ons weet hoe ons groot geword het of baie van ons generasie groot geword het. Vandag is dit heeltemal anders. Ek weet van baie min families waar al twee ouers nie werk nie. Partykeer meer as twee werke en jou kinders word deur 'n derde party grootgemaak of deur die huishoud of deur die ouma of die oupa of familielede of deur die skool se nasorg. So dis die realiteit van die situasie, maar die institutional memory soos hulle sê, die mense wat op die regsbank sit, hulle het groot geword nog in die ander generasie, in die grondslag van die ander kinderwet of die vorige wette wat daar was, is die grondslag daar was, as die ma gelukkig is, is die kinders gelukkig. Nou met die nuwe grondwet en met die nuwe kinderwet is dit die beste belang van die kinders. En nie meer wat beste belang van die ouers is nie. Maar jy weet, die reg is baie konservatief en is stadig om te verander en dit moet so wees. Die reg moet nie sommer vir enigheid verander nie, dit vat tyd. Jy weet, dis asof jy die Titanic wil draai. Jy doen dit bietjie by bietjie. Dis nie sommer groot draai nie, want dit lei tot sy eie probleme. Ja, want die reg moet tog 'n konstante wees. Yes, een ding is dat konstant is dit die reg. Die reg moet konstant wees en as dit verander, moet dit klein bietjies verander en konservatief stadig verander. So een van die stadige veranderinge wat inkom is dat vaders nou meer vaders se reg tot hulle kinders of kinders reg tot hulle vaders word nou meer gelyk behandel. En daar's twee onlangse hofsaake wat nou wys daai pendulum begin 'n bietjie swaai. Gewoonlik as 'n pa die regte van 'n ma frustreer of vertroebel het haar toegang tot kinders, het die hof baie hardhandig op hulle neergekom. Nou begin die hof daar's meer gelykheid nou en daar's twee onlangse sake. Ons begin met die een in die Pretoria Hooggeregshof. En in daai saak is 'n pa kontak met kinders geweier. Daar was klaar 'n hofbevel gewees, 'n egskeidingshofbevel, wat gesê het, maar luister meneer, jy kan die volgende toegang tot jou kinders hê. En toe is die pa kontak tot sy dogter geweier deur die ma en deur die ouma. Dis nou daai klassieke situasie waar die ma en die ouma die ma en die ouma bly saam. Ja. Die ma en die ouma weier toegang tot die kinders en hulle die pa geen kontak laat gehad nie, die pa is hof toe. Die hof het vir die ma gesê, maar luister hierso mevrou, ons gaan jou tot 30 dae opgeskorte vonnis gee, jy en die ma, tensy hulle nie dadelik toegang tot die kinders toelaat nie, ook vir hulle kostebevel gegee. So daardie hof direkte gevangenisstraf vir die ma en die ouma gegee, maar dit opgeskort. Shando, wat was die redes wat die ma aangevoer het van hoekom hulle die pa toegang geweier het? Dis die normale redes van die pa is glad nie 'n gevaar nie en hulle sê die pa kan toegang tot die kinders kry, dis hoe nie egskeidingsbevel gemaak. Skielik tel hulle stry op tussen die ma en die pa en nou is die pa gevaar. Nou kan die pa nie alleen gelos word met die kinders nie, maar daar's geen bewyse nie. Daar's ook getuienis gelewer deur die huishoud, maar dis 'n goeie pa. Nie sit die pa se toegang tot sy dogter. Wat dit baie keer oorgaan, die storie agter die storie is, die pa kry 'n nuwe persoon in sy lewe en nou hou die ma en die ouma nou nie van daai persoon nie. En hulle voel nou een of ander rede geskied daardeur en nou begin hulle die kontak frustreer. Dis 'n groot element wat 'n mens moet in ag neem, jou persoonlike ervarings en voorkeure en opinies op die einde
is toch steeds onderhewig aan die ooreenkoms wat in die hof bepaal is by jou egskeidings geval. Ja, daar is 'n hofbevel wat sê in die familieadvokaat het nou gekyk en gesê luister die pa die volgende toegang. Dis in die beste belang van die kinders, die partye het saamgestem, daar's 'n skikkingsakte, daar's 'n hofbevel. En daarom is hulle aangesê vir minagting van die hof, want hulle het net gesê met daai hofbevel, hulle het nou geweier. Sure. Dis nogal 'n ding wat mense in elk geval 'n goeie lewensbeginsel is, luister na die hof. Luister na die hof en daar is 'n hofbevel. Die hof het klaar na dit gekyk en moenie nou na die tyd kan jy nie self besluit om dinge te verander nie tensy jy terug gaan na die hof toe en goeie konkrete redes gee. Ja, en die regte pad volg natuurlik in die proses. Jy praat van die opgeskorte vonnis wat beide die ma en die ouma gekry het in 'n spesifieke artikel, maar daar's ook regskoste verbonde. Ja, hulle het regskoste teenoor gekry dat hulle moet die koste betaal vir die applikasie. In hierdie geval, ek dink die pa is na die dringende hof toe, en se dringende hof toe is dit 'n aansienlike koste. Aansienlike bedrag, ja. Ja, want dis jy gaan 'n advokaat gebruik, dis prokureurskoste, dis 'n voorbereiding van jou pleitstukke. Hulle gaan met 'n aansienlike regskoste sit. Ek dink in so 'n geval, jy weet, ek dink altyd aan die kinders. Wat die kinders moet deurgaan in so 'n geval, want jy sit die kinders in 'n baie ongemaklike posisie. Maar dis juist waar dit gaan. Die hof sê met die kind het 'n reg tot 'n pa. En jy as die vrou en die ma en die ouma, julle maak dit nou persoonlik. Julle dink nou wat julle wil hê en julle tree nie op in die beste belang van die kinders nie. En dis juist waar die probleem begin lê. Julle tree nou op, julle wil die kind nou gebruik om die pa seer te maak en dis nie in die beste belang van die kind nie. En baie keer as sulke patroon aanhou, dan gaan die hof moet begin dink, maar dalk is daai nie jy moet jy nie eintlik die ouer wees wat meeste van die tyd saam die kind spandeer nie. En dit gebeur in 'n persoonlike twis, die meeste van die tyd dat 'n mens fokus verloor op wat regtig belangrik is en wat regtig waarop dit regtig neerkom. As ek 'n aanhaling mag maak. En op hierdie stadium gaan dit oor die kinders, soos jy sê, die grondwet gaan nie meer oor wat die ma dink goed vir die kinders is nie, maar wat die hof dink goed vir die kind is. Absoluut die beste belang van die kinders en nie wat die ouers dink die beste is nie. En die beste belang van die kinders is dis 'n goeie pa, dis 'n goeie ma. Die kind het 'n reg tot al twee. Julle verhouding as man en vrou het nou tot 'n einde gekom, maar julle verhouding as ouers gaan vir die res van julle lewe aan. Absoluut. Ja. Shando, as daar so 'n uitspraak is, soos in hierdie eerste artikel byvoorbeeld, moet die ma en ouma dan dadelik soos die volgende dag dan al toegang weer vir die pa gee? Ja. Sodra daai hofbevel gegee is, staan dit. En daar is gewoonlik daar in so 'n geval sal daar 'n lasbrief uitgereik word vir albei en as hulle die volgende dag so of so gou as redelik moontlik nie doen gee aan daai bevel nie, sal daai lasbrief dadelik sal die polisie kom met daai lasbrief en hulle sal hulle arresteer. Nou ja. Wys jou nie die hof is die hof. Uitspraak is uitspraak. Sand, ons gaan nou 'n bietjie verder kyk. Ons moet gesels oor die tweede artikel ook wat ons wat ook verband hou met die spesifieke reg. So bly gerus ingeskakel. Net advertensie breek ons weer terug en ons gesels met Shando Theron oor familiereg. Welkom terug. Ons gesels met Shando Theron en ons gesels oor gesinsreg spesifiek in twee gevalle, twee sake wat gebeur het in die afgelope ruk, die een in die Pretoria se Hooggeregshof en nou gesels ons oor die een in die Johannesburg se Hooggeregshof. Vertel ons 'n bietjie meer oor hoe in hierdie geval die moeder dan die pa se regte of regte tot toegang tot die kind gefrustreer het. Baie dieselfde feite. Daar was 'n egskeiding geweest, daar was 'n hofbevel geweest waar die pa sekere regte tot toegang gegee het. Toe ek dink die ma toe getrek, toe weier sy om die nuwe adres, dis twee minderjarige kinders, sy weier om te sê waar die nuwe adres is. En ons gaan nou oor ander gevalle ook praat, maar sy weier om te sê waar die nuwe adres is. Sy hou die kinders vir 'n paar weke uit die skool uit sodat die pa glad nie weet nie en geen foonkommunikasie nie. So daar is jy kan omtrent nie dis soos 'n ontvoering. Dit is soos 'n ontvoering dat en natuurlik is die pa hier na die dringende hof toe en sê maar luister, waar is my kinders? Daar is 'n hofbevel. En daardie hof het redelik hard op die ma neergekom. Weereens direkte gevangenisstraf opgelê, opgeskort vir 30 dae en weer 'n kostebevel, net soos die vorige situasie. Maar daar is situasies en ek wil dalk bietjie later daar praat as ons 'n kans het. Baie keer kom mans na my toe en sê, "Ag, die ma het nou in Midrand gebly en nou het sy Sandton toe getrek en nou moet ek 30 km verder ry." Dit is glad nie so 'n situasie nie. Waar die ma nog steeds dieselfde toegang gee, jy moet dit nou 'n klein bietjie verder ry. Ja, sy het nou 'n beter werk of beter skool vir die kinders, sy het nou uitgetrek. Ja, jy het nog steeds al die regte van toegang. Dit vat jou nou net waar dit jou voorheen 10 minute gevat om by die kinders te kom voordat jy nou 25 minute. Ja. Dit is glad nie 'n geval
waar jy gefrustreer word nie of waar jy toegang geweier word nie. Hier is gevalle waar die ma die kinders daadwerklik wegsteek in minagting van 'n hofbevel. En die hof het dit nou ook so gesien en vir die vrou gesê, maar luister hierso, ons gaan jou gevangenisstraf toestuur. Die vrou het ook toeskielik gesê, maar luister hierso, hierdie pa, soos hulle maar gewoonlik, hierdie pa is nou 'n gevaar vir die kinders. Maar hulle kan nie sê hoekom die pa gevaar is nie, waar daar egskeidingsbevel is, 'n skikkingsakte wat geteken is deur beide partye, wat sê ons kan toegang met die kinders deel. Toe is het, toe die, ten tye van die egskeiding was daar geen gevaar gewees nie. Nou sê die ma skielik, hierdie pa is 'n psigologiese gevaar, 'n fisiese gevaar vir die kinders. Maar daar's geen getuienis nie. En in hierdie geval het die pa ook weer die huis opgebring om te kom getuienis gee in die hof, maar sê my luister hierso, hierdie pa is nie gevaar vir sy kinders nie. Die kinders is lief vir die pa. Die kinders hou van hom saam met die pa te wees. Die kinders is nie bang vir die pa nie. Dit word ook altyd gesê. Die kinders is nou skielik bang vir die pa. Net eendag is die kinders nou skielik bang. Daar is in die hof het gesê my luister mevrou, ons kyk na die feite van die saak. Toe die skikkingsakte geteken is, was daar geen probleem nie. Die familieadvokaat het nou altyd vir julle gepraat, daar was geen probleem nie. Toe was hy geen gevaar gewees nie. En soos ek sê, baie keer, mens weet nooit regtig nie, maar baie keer is die situasie dat die pa nou iemand nie in sy lewe gekry het, of daar het iets, jy weet, romanties weer met iemand betrokke geraak en nou skielik. En nou wil die ouers van die kinders wil nou daai verhouding ontsier, en wat is die vinnigste manier om dit te doen? Die kinders te gebruik. Shando, ek wil by weet, kom ons sê, daar is 'n geval wat ek voel, jy weet, die pa of die ma nou het sy, wat ook al het is, is 'n gevaar. Sal stap dan nommer 1 wees om dit in die egskeiding te noem, so dat mense bewus is, en kom ek sê, ek noem dit nie daar nie, want ek was te bang, of wat ook al die rede is, hoe bewys ek op 'n latere stadium, weet jy wat, eintlik het ek hierdie gedoen, ek was net te bang om dit toe te sê, maar daar is gevaartekens. Sulke situasies gebeur baie. Ongelukkig wat die mense net die egskeiding wil verbykry, hulle wil uit die persoon se huis uit wees. Ten minste net weg wees. En hulle so, rather the devil you know than the devil you don't know, dit sal beter wees en ons sal later, ons sal later hierna kyk. En ongelukkig is dit dan baie moeilik, want die hof gaan jou vra, maar luister mevrou of meneer, jy was in die hof gewees. Hoekom het jy nie toe hierdie aantuigings gemaak nie? Dit maak jou, ons jouself jou bevraagteken as ouer, want jy het 'n plig om jou kinders te beskerm. So dan moet jy nou begin mooi verduidelik. En maar daar is goeie redes ervoor. Jy kan sê ten daai tye wat dit toe gebeur het, was ek so bang. Ja. Ek was psigologies so afgeknou. Ek het nie reg gedink nie. Ek het geweet dit was verkeerd, maar ek was net te bang. Ek en my kinders wou net uit. Ja, ons moes net uitkom. Kyk, enige hofbevel wat daar is, kan verander word. En veral met kinders, dit kan verander word in die beste belang van die kinders. En dis die groot ding. En ek kan 'n totale normale persoon wees en dan kan ek later psigologiese probleme ontwikkel. Ja. Ek kan verslawings ontwikkel. Dit gebeur met mense, nie omdat jy slegte mens is nie, jy is onder soveel stres. Nou begin jy te veel drink. Nou begin jy dwelms gebruik. Nou begin jy 'n bietjie sukkel met alkoholisme. Nou begin en al daai die dwelms en die alkohol wat jy gebruik, bring verkeerde goed in jou uit. Jy het dalk voorheen sekere afwykings gehad wat jy kon wegsteek. Ja. Maar nou kom al daai goed uit. So mense verander. Mense sukkel, mense is onder geweldige stres. So jy kan 'n normale persoon wees, normaal in hakies, maar nou kan die stres jou knak. En nou is daar 'n tyd wat jy gevaar is. Maar jy kan ook nou weer behandeling kry. So dis nie noodwendig dat indien daar met 'n egskeiding ooreenkoms hofbevel of iets bepaling is deur die hof, dat dit vir altyd staan nie. Dit kan hersien word. Dit kan absoluut hersien word. Dit kan hersien word as 'n veranderende omstandighede is en dis nou vir alles by onderhoud kom. Ek het so baie gevalle gehad waar mense loodse is en gedurende COVID het hulle werk verloor. Wat hulle van groot internasionale salarisse afgaan tot niks. Nou, dis veranderde omstandighede. Ja. Nou kan die onderhoud verander. Jy kan nie meer die onderhoud betaal nie. Tot situasies waar iemand latere afwykings ontwikkel het of ergs terugslag gehad het en 'n bietjie van die pad byster geraak het, maar dan ook later weer behandeling gekry het en weer reggekom het. Jy weet, dit veranderde omstandighede in die beste belang van die kinders, kan jy hofbevel laat verander. Die lewe gebeur met mense. Jy kan een dag bo wees en die volgende dag in 'n rolstoel wees. Ja. Dit gebeur. Mens moet kyk na die balans van hierdie situasie. Ons sit in 'n land waar tradisioneel, wil ek amper sê, is nie tradisioneel nie, waar die president geskep is waar 'n groot persentasie van die kinders sonder pa's groot word.
in ons land. So dit skep 'n presedent. Dis nie te sê dat elke situasie volgens daai presedent beoordeel moet word dat vaders nie nodig is in huise of nie nodig is in 'n kinders se lewens nie. Ek dink een van die groot ewels in ons land is huishoudings sonder paas. Ja. En as jy kyk na die trekarbeidstelsel, het 'n groot rol ingespeel. Van hoeveel van die taxibestuurders hierbo is eintlik van KwaZulu-Natal af. Hulle kinders is daar, hulle families is daar, maar hulle moet hier kom werk om brood op die tafel te sit of in die myn hier kom werk op Rustenburg. Los die ma met al die werk en die kinders in hulle in daai nou word daai kinders groot sonder die pa. En nie omdat die pa nie daar wil wees nie, die pa is eintlik besig om homself oor 'n mik te werk om vir hulle geld te bring. Ja, so daai trekarbeidstelsel het sulke skade gedoen en daar is so baie kinders, seuns en dogters sonder pa en dit het lei tot groot ewels in ons land. Ek dink deel baie van die gesinsgeweld, baie van die geweld en die morele verval teen mans en vrouens is omdat daar nie daai stabiliteit is nie. Shando, net so vinnig, wat is die realiteit? Hoeveel van hierdie gevalle sien jy wat jy weet pa's nie toegang tot hulle kinders het nie? Te veel. Maar pa's en ook ma's. Dit is ek dis net omdat ma's tradisioneel die ouere was wat die toesig en beheer van die kinders gekry het, maar dis besig om te verander. So hoe gereeld sien ek dat mense kinders gebruik om die ander persoon seer te maak of te knou? Te veel en by ons firma doen ons van die begin af teken ons ooreenkoms met ons kliënte dat ons weier om enige so iets te doen en as hulle dit ons so instruksie gee, dan moet hulle na 'n ander firma toe gaan. As jy mens moet kyk na watter behandelende faktore 'n mens kan toepas. Hoe kan 'n mens hierdie situasies regmaak dan nou vir 'n ouer wat weerhou word van 'n kind? Kyk, ons probeer mediasie altyd, want mediasie is beter as litigasie. Maar nou as al klaar gesinsgeweld bevel die een ouer teen die ander ouer het, dan kan hulle nie eers in dieselfde kamer sit nie. En dan partykeer moet jy maar hof toe gaan en die hof moet 'n beslissing maak wat iemand ongelukkig gemaak. Ja. So dit is nou maar net so. Mens moet die beste opsie is om by jou prokureur uit te kom en die regte pad te volg. Ja, en ons sal altyd mediasie probeer voor litigasie, maar nie as daar geweld betrokke was nie. Jy kan nie mediasie as die een persoon te bang is om in 'n kamer met die ander persoon te sit en hulle word heeltemal geknou nie. Shando, baie dankie vir die kuier. Dis nogal 'n sensitiewe situasie en daar's soveel implikasies veral met die afbreek van die tradisionele ou gesinsverband manier van dink. Kyk, natuurlik vandag is daar verskillende gesinne, verskillende samevoegings van gesinne, maar die ou tradisionele gesinskonsep dit los nogal baie vir die reg en baie werk vir julle prokureurs om in te haal en skoon te maak. Dankie dat jy ons kom kuier dit vanmôre en vir ons hierdie feite gedeel het met die twee artikels. Altyd plesier. Ja, dis aan Shando Theron en hierdie twee artikels wat spesifiek gaan oor gesinsgeweld, gesinsgereg op hierdie stadium. Baie dankie Shando vir jou moeite.